Hi baie welkom by ons bespreking van ons weeklikse les saam met SSL. Ons is by ons eerste kwartaal vir 2023 en ons bespreking vir hierdie kwartaal is die meester se bestuder tot hy kom. En hierdie week kyk ons na les 12, die belonings vir getrouheid vir 18 tot 24 Maart. Ons het teksvers vir hierdie week vind ons in Matteus 25 vers 21. Dit lees: En sy heer sê vir hom: Mooi so goeie en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 ek lees weer en sy heer sê vir hom mooi so goue en getroue dienskneg oor weinig was jy getrou oor veel sal ek jou aanstel gaan in in die vreugde van jou heer Matteus 25 vers 21 Kom ons begin met gebed. Hemelse Vader, baie baie dankie vir nog 'n geleentheid ons het om 'n nuwe week se studies te kan doen. Nou waar ons gekom het aan die einde van hierdie kwartaal. Wil ek gebed hier asb. dat U ons sal seën in hierdie laaste les van hierdie week. Seën ons ook in vandag se les. Ons bid dit in Jesus se naam. Amen. Albye by welkom by ons bespreking vir vandag se les. Ons is vandag by Sondag 19 Maart belonings vir getrouheid. Die les vra ons om kyk na Hebreërs 11 vers 6 en dan vra die les wat behoort hierdie vers vir ons te beteken? Hoe moet ons op wat hier gesê word reageer? Nou kom ons kyk eers daarna. Hebreërs 11 vers 6 sê en sonder geloof is dit onmoontlik om hom te behaag, om God te behaag want hy wat tot God gaan moet glo dat hy is en 'n beloner is van die wat hom soek. So baie duidelik sê dit hierso dat ons moet glo dat God is en 'n beloner is van die wat hom soek. En alvers sê ons lees ook Openbaring 22 vers 12, Jesaja 40 vers 10 en Jesaja 62 vers 11. Dan vra die les wat leer al hierdie verse ons? Openbaring 22 vers 12 sê en kyk hy kom gou en my loon is by my om elkeen te vergeld so sy werk sal wees. So hier sien ons dat wanneer die Here kom, hy kom met sy loon om elkeen te vergeld so sy werk sal wees. Jesaja 40 vers 10 sê, kyk die Here Here sal kom as 'n sterke en sy arm sal heers. Kyk, sy loon is by hom en sy beloning is voor sy aangesig soweer eens kom die Here met sy loon en met sy beloning. En dan Jesaja 62 vers 11 sê, kyk die Here laat dit hoor tot by die einde van die aarde. Sê aan die dogter van Sion, kyk jou huil kom, kyk sy loon is by hom en sy beloning is voor sy aangesig. So weer eens, dis die Here gaan kom met sy loon en hy kom met die beloning. Nou die beloning wat God aan sy getroue kinders wil gee, is ver bo wat ons ooit kan begryp. Dit is uniek. Ons lees in die Groot Strijd bladsy 674 wat sê: "Menslike taal kan nie die loon van die regverdiges beskryf nie. Allee diegene wat dit eendag sal sien, sal dit ken." Die beperkte menslike verstand kan nie die heerlikheid van die paradys van God begryp nie. Jesus hier is hierdie saligsprekinge afgesluit op dieselfde manier en dieselfde woorde as wat uit die bergpredikasie ook mee begin het. Matteus 5 vers 11 en 12 sê: Salig is julle wanneer die mense julle beleedig en vervolg en valslik alreine kwaad teenoor julle spreek om my ontwil. Verbly en verheug julle omdat julle loon groot is in die hemelle, want so het hulle die profete vervolg wat voor julle gewees het. Nou, nadat u Hebreërs gegaan het deur die geloofshelde se dade in Hebreërs 11, begin die volgende hoofstuk met 'n verduideliking waarom Jesus gewillig was om op die kruis vir ons te sterf. En dis nou Hebreërs 12 vers 1 en 2 wat sê: Daarop dank Terwyl ons so 'n groot wolk van getuienis rondom ons het, laat ons ook elke las af lê en die sonde wat ons so maklik omring en met volharding die wedloop loop wat voor ons lê, die oog gefesstig op Jesus, die leiperdvolle eindel van die geloof, wat vir die vreugde wat hom voorgehou is, die kruis verdra het, die skande verag het en aan die regterrand van die troon van God gesit het. Weerens is Hebreërs 12 vers 1 tot 2 ouer getrouheid beloof te word is egter nie dieselfde as verlossing deur werke nie. En wie van ons of van enige iemand anders ter Bybelkarakters wiese werke was goed genoeg om enige briete by God te kan verdien? Natuurlik niemand se lie, reg? En dit is die hele doel van die kruis. As ons onsself sou kon red deur ons werke sou lied het Jesus nooit nodig gehad het om die kruisdood te sterf nie. Maar in plaas daarvan word ons gered deur genade. Ons lees in Romeine 11 vers 6 wat sê: En as dit deur genade is, dan is dit nie meer uit die werke nie. Anders is die genade geen genade meer nie. En as dit uit die werke is, dan is dit nie meer genade nie. Anders is die werk geen werkbeer nie. In plaas daarvan is beloning suiwer die gevolg van wat God vir ons en in ons gedoen het. Die vraag aan die einde van die dag: Hoe moet ons die verskil tussen redding deur genade en beloning deur werke verstaan? Bring jou antwoord op Sabbat na die klas. Nou ek sou sê die verskil tussen die twee is ek word gered deur niks wat ek gedoen het. In die eerste plek die feit dat ek spesifiek, maar ek doelies verkeerd was die werk van God gewees, die Heilige Gees wat my oë oopgemaak het om te sien die feit dat ek tot bekering kon gekom het. Dit was die werk van die Here gewees wat my hart verander het. So wat is dan hierdie beloning deur werke? Hierdie beloning is of kom ons sê ie, hierdie werke is die werke omdat ons gered is, omdat ons harte verander is en ons reageer op die liefde van die Here vir ons. Sê die Here dag op vir jou beloenlik wees die kroon van die lewe die nuwe stad Jerusalem die ewige lewe en wie weet wat nog wat ons verstaan en nie eens kan oud dink nie deur dit te doen red ons nie maar ons doen dit opdat ons gered is natuurlik gaan ons werke en ons aksies gaan gaan wees soos wat ons binne voel of wat binne gebeur het gaan buite gesien word Dit is vir selfspreekend. Mag alseels met ons asseblief in die kommentaar gedeel hier onder. Ons sou baie graag wil hê. Kom ons sluit af met gebed. Hemelse Vader, baie dankie vir vandag se les. Dankie Hemelse Vader vir die verlossing wat daar in Jesus is, wat Here ons werke sou nooit die prys kon betaal nie. Dis deur u die genade, deur u die liefde vir ons Here, dat ons enigsins julle gekal s het om gereed te word. Dankie Hemelse Vader dat U alles opgegee het wat kosbaar is aan U. Ek wens met elkeen van julle asb liefdeer die res van vandag mag ons getuienisse wees. 'n smaak van die hemel gee van U koninkryk. Spirit en Jesus se roep. Amen. Baie dankie julle soms. Ons geskakel vir vandag se les tot volgende keer. God se reges se